Tweede gedachte is, hy berei ons voor vir sy plan. Nee, ek gaan nou vir julle die tekste lees. Kom, ons kyk gou na hierdie gedachte. So, ek het al hierdie storiekie vertel, so luister nou maar net weer daarna, maar dink hy pas mooi hierin. Dis nie waar wat ek nou vir julle gaan vertel nie, dis net 'n storie. Van hierdie leeuwwelpie, wat daar gevat is by sy ma, nadat die jagters die ma doodgemaak het in 'n struk, het niemand die welpie gesien in die wildbewaarder kom, en hy sê, my wat, hier is die prachtige ou welpie. En vriende, as ons hierdie welpie daar in die veld sien, wie gaan nou die welpie los vir die hyenas? Jy gaan ons nie doen nie. Jy vat die welpie en jy vat hom saam huis toe. Teen alle waarskuwings sit, vat jy hom saam huis toe. Nou anyway, daar op die plaas, hierdie welpie word bedreig, hy is nie honde, hy is nie kat, hy herken nie die kat, hy lyk nie van hierdie, hy wil 'n hond wees. Hy is dat is nie honde, hy kan net blaf, hy kan nog, hy is sterk en sy tong hang uit, hy staan mooi vir, hy lyk nie so'n hond. En dan is daar 'n verskrikkelike ding van hierdie leeuw, hy is so mak op die plaas, as die bakkie se wiele draai, dan is hy op die bakkie, hy gaan die dorp toe saam met die boer. Die boer hoef nie te worry oor alarmstelsel nie, sy bakkie is veilig, niemand wat sy bakkie heen nie, hy dink sy bakkie is al sleg, maar is nie waar, want daar is sy leeuw wat sy bakkie opplaat. Dan kan daar by die huis kom, spring hy sê, maar die honderen, almal is blij, hy is net so blij, hy kan net nie blaf nie, hy sikkel met die goed, maar eet dokmoor, hy krijg sooi brand van die dokmoor, maar eet maar die dokmoor, dis seker maar hoe het is, sy haarkies word geboors, al die kinders, hulle speel, hy leer op die stoep en hy sê, oh, hierdie is die lewe. Wie wil meer as dit? Wie wil dit nie heen nie? Dok maar, ons kan aan my werk, maar dit reen, hy is lekker koosie, hy word nie nat nie, prachtige, sagte grasies en alles. Tot een nacht, toe hy hoor, toe brul die leeuws. En die brul van die leeuws, klink nie soos die blaf van die honde nie. En hy sien hierdie honde raak vreeslik gespanne, en soos hulle brul, gebeur daar iets hier binnen hom. Hy weet nie wat het is nie. Hier op sy rug, hardloop sy rug, lyk soos twee klein molletjies wat so hardloop hier op sy rug af, en on die velletjie, soos wat sy vel, en hy voel, hy sien die stand haar op sy rug, hy het nooit geweet, hy so baie haar op sy rug gehad nie, en skielik hierdie naals, en dan hol hierdie worshoentjie voorbij, en hierdie worshoentjie lyk vir my rechter, soos a hot dog. Hy is lis vir hom. En hy sê, niks meer dogmoor vir hierdie kat nie. En daar gebeur iets by hom. Daar is een vuur hier binnen hom. En hy breek dier die draad en hy hardloop daar in die veld en daar is dorings en daar is bos en alles die mekaar. En daar is, hy sê, dis my mense hierdie. Hulle lyk nie sê ek. En hulle leer om eet en hulle leer om vang en hy sê, ek het gedink, daar is die wereld. They ain't seen nothing yet. Hier is die lewe, want dit is waar ek hoort. Dit is waar ek hoort. Ons lees daar in die Bybel, hy sê, God het vir Jakob gesê, maak jou klaar, gaan na Bethel toe, en bly daar, bou vir my daar, een altaar, ek is die God wat aan jou verskyn het, vir jou broer Esau gevlug het. Jy kan nie daar op die boerse stoep bly nie, Jakob. Jy moet terug aan huis toe, en dan hoor hy die gebrul van die leeuw van Juda. En hy kan nie meer hier bly nie. Ek moet gaan, want God roep my. Ek kan vir julle baie stories daarvan vertel hoe die Here vir my geroep het, in tye waar ek weggeloop, en dan hoor ek die gebrul van die leeuw van Juda. En dis daai gebrul wat jy gehoor het die dag toe jy hart vir die Here gegee het. Toe jy geroep het, of jy gesê het, jy moet my kind wees. Dit is wat ons trek, dit is wat hy ons voorbereid. So in hierdie hele proces het die Here hard met hom gewerk. Ons lees dat die vrees vir Esau, is hy bang vir Esau? Kom en spreek het gauw aan. Hy kom maar by Esau, Esau omhels hom, hy soen hom en hy huil en sê, my boetie, ek sal jou beskerm. Opgelos, volgende saak. Dat is die, in die tweede gedagte daar maar, laat hy maar kom. Sy oom Laban, hy is happy daar by hom sy Laban, het gaan goed daar, die vee groei, en dan kil sy broer oom Laban om. En die Bybel sê daar, hy het gesien sy oom Laban is nie meer so vriendelik teenoor hom nie. Hy laat my ongemaklik voel. Hy kyk na die seuns van Laban wat hom beskuldig en sê, hy het sy rykdom by hulle pa kom steel en skielik raak dinge baie onrustig. En in daai oomblik
roep die Here hom. In daai oomblik roep die Here hom en hy roep hom terug huis toe en hy herinner hom aan sy belofte. Eerste keer om herinner aan sy belofte, nê? Hy deur gegaan en weggehard op alles. Hy dink baie goed, gaan baie en dan skielik kom hy herinner die Here hom weer aan sy belofte. Die belofte wat aan sy hart geplant is soveel jare terug. Die volgende een maar hy moet teruggaan waar God hom bestel het, die huis van God, sy huis. Na Bethel toe moet hy terugkeer. En dan was daar 'n incident met Dina. Ek het nou nie tyd om die incident met Dina te hanteer nie, maar ek wil julle nuuskierig maak. Gaan lees 'n bietjie wat daar by Dina gebeur het. Kan ek julle, het ek julle nuuskierig nou? Dina, onthou die woord Dina, die enigste dogter wat genoem word van Jakob. Gaan lees daar wat daar gebeur het. Maar die omstandighede is waar die broers kwaad raak oor wat haar aangedoen is en hulle gaan hulle maak mense dood, want 'n mens kan nie verstaan. Hy vestig hom daar by Sichem, hy is op pad huis toe. Eers is die storie wat opgelos, alles gaan goed. En nou plek sit hy huis toe gaan, koop hy grond by Sichem. En nou sit hulle weer daar. En die Here sê, hoor, ons nog nie by die huis nie. En dan kom die Here en hy maak het warm vir hom, met sy seuns wat iets aanvang daar. En hy sê vir sy seuns, hoe kan julle hierdie dinge doen aan my? Hierdie mense is opstand gelief vir ons kom kwaad aan doen. En hy moet hy sy rokkie maar weer optrek en dan moet hy maar hardloop nou weer. Want God maak het ongemaklik vir hom, soos wat hy hom voorberei. En dan hy gestoei daar waar die Jabok drif. Here stoei met hom, want die profesie van sy naam moet nou gevestig word. As hy vir hom sê, Israel, wat beteken worstel met God en worstel met mense. Vriende, is dit nie so, ons stoei ons hele lewe lank met mense, man. Ons stoei met die familie, ons stoei met die kinders, ons stoei met onderwyseres by die skool, en dit is nie hulle skuld nie, maar ons stoei daar, ons stoei met mense by die werk, ons stoei met die taxis, man. Ons stoei met geraas, ons stoei met bure se honde, oral is daar hierdie gestoei. Ja, ek is 'n mens met vrede, maar ek stoei met alles rondom my. En dan kom daai wonderwerk wat ons almal so nodig het, ek stoei met God ook. Laasjes 5 praat van ons, die vlees is teen die gees. Dat stoei, want ek wil ruzie en die Here sê vrede. Ek wil kwaad doen en die Here sê nie, jy kan nie kwaad doen nie. Maar Here, ek wil die wit wak sit en my klap, man. Hy sê, jy kan dit nie doen nie, jy is wedergebore. Here, maar ek wil dit doen. Hy sê, jy gaan dit nie doen nie. Jy stoei, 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 stoei die hele tyd. Maar as hy tekst daar, die nacht het Jakob opgestaan, en sy 2 vrouens en 2 persoonlijke slavinne en sy 11 kinders, want Benjamin is nog nie gebore nie, en hulle deur die Jabok drif gegaan. En die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen die mense stryd gevoer na die kosbare woorde. En dis wat ek by julle wil laat is, end uit volgehou. End uit volgehou. Ek wens so huweliksmaats wil dit verstaan. Ek is 'n normale ou. Ek wil ook wat partytjie gesit, nou gaan ek my goedjies vat en loop. Maar ek en my vroukie ervaar na 40 jaar die beloning om met die end uit volgehou het. Aan al die getroudes vanmôre in hierdie kerk en almal wat aanlyn luister na hierdie boodskap, asseblief in die naam van ons Here Jesus Christus wat jou lief het en jou mandaat gee om jou maat lief te hê, moenie ophou nie. Volhard end uit. Dit lyk my draak so maklik deesdae om te sê, ek vat my eie goed, dan loop ek. Los dit nou, man. End uit, want dit is 'n gestoei. Barney Collins het vir my herinner hoe ons baie keer dieselfde as Jakob is, daardie ons vlees en ons hart en ons benadering is, ons stoei, man, moet nie ophou nie, hou net aan, iewers kom die antwoorde, iewers seën die Here vir jou en die belofte wat God vir hom gegee het, jy het end uit volgehou en daarom ervaar jy die seën van God. Asseblief, ek vra so mooi vir julle, hou uit, man. Hou uit in hierdie gestoeierij en die goed wat vir ons so vashou. God berei hom voor vir sy plan. Maak het vir hom ongemaklik. Hy stoei alle lange dinge moet gebeur. Alles, die doel daarvan is om hom wakker te maak en te sê, jy moet teruggaan, Bethel toe. Ek het 'n plan waar ons moet werk.